Liewe onderwyser, ek dink jy weet darm nou al, as jy my sien of iets met Vita Amp te doen het, dat ons die hoogste respek vir jou het. En hierdie videoetjie is sommer net om vir jou net so 'n stukkie hoop en inspirasie en bemoediging te gee, omdat onderwys so uitdagend is. Ek het nou die dag na 'n video-opname gekyk. Een van daai lekker video-opnames wat hulle sommer iemand in die straat raakloop en dan 'n vraag vra. So dit is glad nie ingeoefen nie. Daar's nie 'n skrip nie. Dit is doodgewoon, ek stop jou en ek vra vir jou 'n vraag en ek voer met jou 'n gesprek oor hierdie vraag. En die vraag wat gevra is vir die mense, sommer so randomly, is: hoe sou die wêreld gewees het as daar nie onderwysers was nie? So kom ek herhaal net dit vir jou dat jy net die konteks mooi verstaan. Hoe sien jy die wêreld sonder onderwysers? En ek wil so 'n bietjie vir jou van die antwoorde gee. Een van die antwoorde was chaos. Chaos. 'n Wêreld sonder onderwysers is chaos. 'n Ander een het opgemerk sad. Was 'n jongerige meisie gewees. Ek sien haar so voor my. Hartseer. Onderwysers bring liefde en kennis en vreugde en vrede in hierdie wêreld. 'n Ander een het gesê, "It is the scariest thought." Die gedagte maak my bang, 'n wêreld sonder onderwysers. 'n Man het spesifiek gesê, "The younger generation would not have anyone to look up to." Jou mentorskap rol wat jy in kinders se lewens speel, moet dit asseblief nooit onderskat nie. Dis eintlik 'n ouer se werk, maar ouers is so besig en so gejaag en ek het gedeeltelike simpatie na daardie kant toe, maar jou rol as mentor in 'n kind se lewe word al hoe groter. Dankie daarvoor as jy nooit 'n dankie daarvoor kry nie. En dan het reg aan die einde van die video het 'n jong dame gesê, "I want to do that for people. It is a beautiful thing." En dis my vraag vir jou. My liewe onderwyser, onderwyseres, het jy al ooit daaraan gedink dat wat jy doen in hierdie wêreld is a beautiful thing? Dis iets mooi. Dis iets wat die wêreld mooier maak. Sonder jou is dit chaos. Sonder jou is dit hartseer. Sonder jou het die jong generasie niemand om na op te kyk nie. Wat jy doen is a beautiful thing. Dankie daarvoor.